Dan, net om die wonder verder te laat rustig raak en julle, hierdie papiertjie wat op die kartonnetjie vasgekram is nie 'n tissue wat jy gebruik om te huil tydens die diens vanoggend nie. Dit is 'n baie belangrike papiertjie, waarop jy later, as jy die behoefte sou hê, die vrymoedigheid sou hê voor die Here om 'n gedagte op te skryf. Ek het my gedagte opgeskryf, wat ek vir die Here wil gee en sê, julle sal na die preek baie mooi hoor wat gebeur, maar jy het 'n keuse dan later vanoggend in die diens om uit te stap en dit te gaan gee vir die Here op 'n baie simboliese manier. Nou wanneer jy klaar geskryf het, gaan daar buite 'n plek wees waar jy dit in die water kan gooi en dis 'n spreekwoordelike simboliese handeling wat jy vir die Here gee. En waarom is dit vir die Here gee? Dan raak het weg. Natuurlijk ons sonde, ons foute, ons tekortkoming. En ons gaan dit later deel maak van ons erediens. Ek wil as oorgang tot ons erediens en ons lieder voorbereiding, wil ek hê dat ons nog rustig kyk na die volgende video, die pragtige lied van die Reformatie, Sola Scriptura, Sola Fidei, lied wat ons self ook kan sing, maar volgend, net terwyl ons so sit en reflecteer, kom ons dink hoe het vergifnis deel van ons elkeen se lewe geword, as ons na die lied en sy woorde kyk en luister. Soek rigting en bestemming, in die sonde vasgevang, is gedoop, vrygekoop, uit genade nuwe hoop. Hier's genade, barmhartig, U red ons uit die dood, lewe voor U, nie verlore nie, vreugde vol bely ons. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vry. Sola Christu, aan U alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer, regte rigting, U bestemming, in die liefde niet gevind, net soos Jesus, U gestuurdes, leef ons diensbaar waar ons is. U's genade, barmhartig, U red ons uit die dood, lewe voor U, nie verlore nie, vreugde vol bely ons. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vry. Sola Christu, aan U alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer. Sola Scriptura, sola fide, sola gratia, ons is vry. Sola Christu, aan U alle eer, soli Deo gloria. U is in beheer.
Matteus 18, ons lees vanaf vers 21 tot 35. Op 'n geleentheid Petrus wat na Jesus toe kom, en omdat hy die wet baie goed ken, weet hy dat die wet sê, jy vergewe jou broer 3 keer, en dan is dit nie meer nodig om dit verder te doen nie. Petrus, voor op die waas soos hy is, dink ek gaan vir Jesus beïndruk as hy sê, Here, moet ek my broer 7 keer vergewe. 2 keer, soveel soos die wet sê, plus nog 1 keer, dan kry jy 7, en dit is die godsgetal, volmaak baie kere. So as ek my broer 7 keer vergewe het, dan is dit reg, dan verseker beïndruk. Ons hoor dan Jesus se antwoord, dat dit nie net 7 is nie, maar baie meer as dit, dat vergifnis 'n proses is, wat gaan vra dat jy baie meer as 490 keer gaan nodig hê om dalk iemand te vergewe voor die ware vergifnis uitkom. En dan prakties soos Jesus is, vertel hy 'n verhaal, om vir ons iets te verduidelik van wat vergifnis is. En jy en ek het vanoggend as het ware in die troonsaal ingetree, soos wat 'n man op 'n geleentheid troonsaal toe geroep word, en hy word al sy skuld vrygeskik. Net soos ek en jy vandag vry is in Jesus Christus om al ons sondes en al ons tekortkominge en alles wat ons sleg doen teenoor die Here vir ons afgeskryf is en vergewe is. Die groot vraag is, wat doen ons daarmee? Kan ons vanuit die troonsaal gaan en hulle vergewe wat vir ons skuld? Kan ons, wanneer ons voor die Here stil geword het en sy vergifnis vir ons aanvaar het, kan ons uitgaan en ander hulle skuld teenoor ons vergewe? Matteus 18 vers 21. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin is, een amptenaar na hom toe gebring wat miljoene rande geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie, en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my tog uitstel, ek sal nie alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, om laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daar die man buite kom, het een van sy mede-amptenare raak geloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Sy mede-amptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my tog uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie en hy is daar weg om in die tronk te laat gooi, totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgestel, en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skrik. Al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Die heilige ons skriflesing mag die Here self die woord seën wat vandag ingang vind in ons elkeen se lewe, en mag ons die Gees van God die voorreg beleef om dit ook te gaan leef wat die Here op ons harte druk vandag. Vergifnis, klomp gedagtes wat opkom, wonde, wraak, laat gaan, vergewe. Week 4 van Boustene van gelukkige gesinne, en ons kom agter met die tyd met ons elkeen loop. Alreeds week 4, ons sit al reeds vandag die 4de steen neer op hierdie muur wat ons bou, met boustene van gelukkige gesinne, juist om dit hier vaste mense in deel te maak van ons elkeen se lewe. Sien jy die ander boustene raak wat ons geleer het van week 1 af? Week 1, kommunikasie.
wat ons mekaar gesê, dit is deel van ons lewe, soos wat suurstof deel van ons lewe is. Ons kan nie sonder kommunikasie gaan wat in liefde met die waarheid gepaard gaan. Daarsonder is ons lewens gedoen, as ons nie kan kommunikeer nie. Saam met Prof Bieks het ons gekyk na ons oupas en oumas, 'n baie spesiale oggend, om te gaan sien hoe ons ouer garde ongelooflike inset in ons as kinders en kleinkinders se lewens maak. En ons het hulle opnuut waardeer en aan die Here opgedra om voort te gaan met hulle goeie werk. Verlede week het ons gekyk na die verantwoordelikheid wat ons het om ons geloof te deel. Tydig en ontydig en almal, maar hoofsaaklik ook in ons gesinne, waar ons letterlik 'n afrolstokkie moet aangee en baie seker maak, hierdie geloofsafrolstokkie val nie op die grond nie, maar kom in die regte hande en word goed gebruik tot eer van die Here. En vandag, die 4de bousteen, vergifnis. Wonde, wraak, laat gaan, vergewe. Die van julle wat lief is vir Afrikaans sal van die volgende vraag hou: wat sou die verskil wees tussen die agtervoegsel dig en nis? Wat is die verskil tussen die agtervoegsels nis en dig? As jy die woord vergif daarby sit, dan kry jy 2 woorde, vergiftig en vergifnis. Nou wat is die uitkoms van vergiftig en wat is die uitkoms van vergifnis? Het hulle dieselfde uitkoms? Dalk is die kort weergawe van die antwoord, dat met vergiftig kom jy uit by 'n plek van bitterheid en later die dood. Want as jy vergiftig raak, is die kans baie goed dat jy dit nie gaan maak as jy nie 'n teengif kry nie en dan gaan jy dood. So vergiftig maak jou bitter. Dit wat wraak met jou doen, maak jou siek. En eventueel gaan jy binne in jouself dood. Terwyl vergifnis eindig by 'n plek van beter wees. Vergifnis eindig nie net by 'n plek van beter wees nie, maar dit eindig by 'n nuwe lewe in die Here. Vergiftig, vergifnis. Soms aan die begin van die mense keuse, is dit die pad van vergifnis of die pad van vergiftig wat ek wil loop. En jy weet wat die uitkoms, wil jy beter word of wil jy bitter word? En bitterder word om eventueel dood te gaan in jouself. Ek wil begin te sê baie dankie vir die preekbougroepie wat Dinsdag aand saam met my gekuier het rondom vergifnis. Daar is soveel insette gelewer en baie van dit wat gedeel is deel van die erediens vanoggend. So baie dankie daarvoor. En besonder vir Elisabeth wat vir ons hierdie papiermateriaal spesiaal gekry het, sodat ons later simbolies kan deelneem aan 'n handeling om simbolies ook te laat gaan. Baie dankie vir daardie moeite saam met jou moeder en sis wat vir ons alles voorberei het, sodat hier is vandag. Ek wil volgende begin by 'n paar voorbeelde in ons lewe. Ek loop my die ander dag vas teen 'n man wat dadelik begin, toe hy hoor ek is 'n predikant, dadelik begin om sy lewe met te deel en dit borrel soos hy vertel. Sy vrou het hom verlaat vir 'n ander man. As ek die kultreadings doen, dan sien ek hy dra nog sy trouring. As ek na hom luister, dan hoor ek hy so hoopvol wanneer hy sê, ons gaan nog hierdeur kom. Ek het net daardie goeie gevoel, ons gaan nog hierdeur kom. En ek dink by myself, hy is besig om homself te oortuig dat alles oukei gaan wees. Terwyl ek die gevoel kry dat sy vrou vir altyd weg is, dat sy nooit weer gaan terugkom nie. Of in die gebed van 'n gemolesteerde lees ek, Hemelse Vader, Pa is dood. Ons het hom vanoggend begrawe. Nou bly ek alleen agter met my letsels. Ek wens ek het toe hy nog gelewe het die moed gehad om net eenmaal daarmee te konfronteer. Hoekom, Papa? Is dit iets wat ek gedoen het? Hoekom was dit net ons geheimpie? Kleintyd het ek geweet, dit voel nie reg nie. Maar dogtertjies moet mos hulle paas vertrou. Sondag na Sondag het ek bewend van die kansel gehoor, eer jou vader en jou moeder, en dan gedink, dan moet ek mos die geheim bewaar, Here. Ek kom na U toe met my stikkende drome, my wankelende verhoudings,
my hart vol opstandigheid. Help my om daardeur te werk. Help my om te vergewe. Help my om weer heel te word. Of 'n klompie jare gelede, 'n pa van Witfontein, is 'n 34-jarige seun in sy voordeur van sy huis doodgeskiet is deur 'n onbekende moordenaar. Die pa kom net voor ek instap om die preek te doen vir die begrafnis. Net agter hierdie kom sy storie deur, ontmoet hy my met trane in sy oë, met 'n ongekende stuk opregtheid, met oë wat vertel, ek het oneindig diep seer. En hy blaas my weg met die volgende woorde. Jimmy, ek weet nie wie my kind vermoor nie, maar ek kies om daardie persoon te vergewe. Ek wil my dink aan 'n gebed wat 'n rabbi gebid het in Iran na die moord op sy seun. Hy skryf, wanneer my seun se moordenaars Here op die oordeelsdag voor U staan, onthou dan dat jy jou seun sy lewe ook vir hulle gegee het en vergewe. Dit is asof elke liewe mens wat ek ken, het wonde. Elke liewe mens wat ek ken, het wonde. Party het sonder sulke oppervlakkige skrapies, wat dalk baie vinnig heel kan word, terwyl ander spook met hierdie wonde wat groot en diep en ernstig en byna pynseer is. Ek praat nie volgens van sigbare wonde wat bloed bloei nie. Ek praat van geestelike wonde, geestelike krappe, geestelike hale, geestelike diep wonde wat trane, hartseer, wraak en pyn bloei. En later word dit letterlik hierdie littekens, wanneer dit so 'n bietjie gesond word, om te getuig dat iemand ergens langs die pad verskriklik seer gekry het. Nou, ons kan vandag onsself besig hou met die oorsaak van hierdie wonde. Wat het hierdie wonde in ons lewens veroorsaak, dat ons letterlik geestelik bloei, dat ons stikkend is? Dat van ons vandag, soos ons hier sit, nie heel is nie. Ons kan baie lang praat, tot met die oordeelsdag, saam met die goeie Here, oor wat sou die oorsake wees? Ons kan spekuleer, waarom het dit alles gebeur? Waarom het mense jou en my seer gemaak, en waarom het ons ander mense seer gemaak in 'n oomblik waar ons nie mooi gedink het nie? Ons kan lank daarmee besig wees. Ons kan probeer om dit alles mooi uit te pleis. Maar ek dink wat ons eintlik wil hê is net 'n stuk vryheid. Om te vry te wees van al hierdie seer en vry te wees van hierdie wonde. Ons wil net lewe. Ons wil gesond, gelukkig, heel lewe. Ek wil nie hê dat dit wat iemand anders aan my gedoen het, bepaal hoe ek my lewe vandag verder lewe nie. Wil jy toelaat dat iemand wat jou te nagekom het van hier af jou lewe vir jou dikteer? Wil jy? En ek dink in die groep het dit baie duidelik uitgekom, was baie keer klein goedjies wat maklik is om te vergewe. As jy die groot goede waarmee ons volgende begin het, 'n paar voorbeelde wat vir tyd vir ons 'n tamaletjie word. Groot sake en kleiner sake. Dalk is dit vir jou net 'n oppervlakkige wondjie wat iemand jou toegedien het. 'n Persoon wat jy glad nie eers geken het, iemand het vir jou 'n woord of twee toegesnou en skielik het dit jou lewe tot stilstand geruk en kan jy nie verder gaan oor daardie sleg sê wat iemand vir jou gesê het nie. Of dalk is dit iemand nader, iemand binne in jou huis, iemand in jou gesin, iemand wat in dieselfde huis as jy bly, wat dieselfde yskas deel. Ons definisie van 'n gesin het ons al 'n paar keer gesê. Iemand vir wie jy regtig baie lief is. En hierdie persoon het jou met sy of haar woordeboek geweer gekwes, vir jou dinge gesê wat hy of sy dalk nooit bedoel het nie, en nou sit jy met die seer en bovenal het die persoon jou nou verlaat.
Of dalk het jou besigheidsvernoot die geld van jou besigheid gevat en het soos 'n groot speld in die hooi weggeraak. Of 'n familielid het jou misbruik. Of 'n vriend het jou in die rug gesteek soos 'n Brutus vir Caesar uitgehaal het met 'n mes in die kortribus van agteraf. Enkla pyn. Hierdie wonde is ondraaglik seer, so seer dat jy letterlik voel baie keer, as jy so hartseer is dat jou hart pyn, jy voel die fisiese pyn, dan kan ek maar vir jou vra, wat se wonde het jy vanoggend? Wat se wonde het jy vanoggend? En as jy nie wonde het nie, watter littekens dra jy om te sê, ek het wonde gehad? Waar 'n wond dalk met God se genade gesond geword het. Wat se wonde littekens het jy? En dit is asof jy jou uiterste bes probeer om nie aan hierdie wonde te dink nie. Maar as jy soos ek is, dan dink jy meer as wat dit nodig is om daaraan te dink, sonder dat jy daaraan wil dink, baie keer daaraan. En maak dit van vooraf seer. Mens wil dan baie keer so boeiaan, wanneer hy pyn, wanneer hy geskiet raak, val in die maag, dan probeer hy daai pyn uit hom uitkry. Hy sal sy darmes uitreig op soek na daardie pyn. Ek keer vir dit so, wanneer jy aan die wonde dink, jy wil net ontslae raak daarvan. Dis die seer negatiewe stemme wat jou in jou kop kom maal en jou van binne af kom siek maak. As jy weer jou oë uitvee, dan spook jy om te slaap en lei jy aan slapeloosheid. Rol jy die ganse nag rond, bou jy die wêreld oor, dink jou vas in doolhowe terwyl die seer en die pyn van jou wond jou herinner dat alles in jou lewe nie 10-4 is nie. Dis asof ons hierdie wonde en hierdie seer agter ons wil sit. Ons wil ontslae raak daarvan. Ons wil vrede maak daarmee. Die vraag is, hoe doen jy dit? Of dit gebeur dalk so, jy reken jy is nou mooi oor alles, jy het nou alles mooi reggepak in jou lewe, jy het nou vrede oor dit wat gebeur het, jy glo die hartseer behoort in die verlede en jy is nou, dis vir alles verby, en dan loop jy jou vas teen hierdie persoon wat jou daardie wond vir jou toegedien het, of jy loop vas teen herinnering aan daardie wond, daardie seer, en skielik kom alles terug na jou toe. Erger as ooit van tevore, dit kom op jou af onverwags soos 'n meesleurende tsunami. Jy het gedink ek is oor alles. En nou val jy vaster as ooit van tevore in 'n moeras, in dryfsand, en hoe meer jy probeer om daar uit te kom, hoe meer sukkel jy en val jy vas. Die wond is heropen. Dit bloei weer. Dink 'n bietjie oor die vraag. Hoe het jou wonde jou en jou lewe gevorm in wie jy vandag is? Hoe het jou wonde jou en jou lewe gevorm in die persoon wat jy vandag is? Maar die wond is heropen en nou, dan word dit 'n dag, dit word 'n week, dit word 10 jaar later, en nou het die wond weer deel geword van jou lewe. Jy kan dit eenvoudig nie afskud nie, dit bly by jou soos op 'n stuk bagasie wat jy saam dra, saam sleep. En dan wat éventueel gebeur, is dat wraak ons enigste stukkie hoop word. En die gemors is en bly dan, ons is nie vry nie, ons bly 'n gevangene in 'n tronk, solank ons hierdie wond vertroetel, en solank ons dink, ons gaan dit met wraak hanteer. Nou, ek weet nie wat jy volgens saam met jou dra. Ek weet nie hoe lank jy dit al met jou saam dra nie. Ek weet nie hoe seer en hoe diep die seer is wat jy ervaar nie, maar my vraag is, en dalk eerder ons almal se vraag vandag is, waar was God toe hierdie sleg met my gebeur? Waar was God toe ek hierdie wond gekry het wat deel geraak het van my lewe? Ons lees in die Psalms dat God se oë is op die nasies en in Spreuke dat God se oë oral is. Die Here sien oral. Hy hou slegte en goeie mense dop.
So wat ook al verkeerdelik aan jou en my gedoen is, God het dit gesien. God was teenwoordig daardie oomblik toe die verkeerd in jou gebeur het. Nou moedig Paulus ons aan in Romeine 12:19 as hy sê, moenie self raak neem die geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. Paulus sê, laat dit aan God oor. Laat God dit hanteer, geef hom die spasie, geef hom die plek om hierdie oordeel te hanteer, dit wat verkeerd gedoen is teen jou lewe. Dis 'n verskriklike goeie idee, is dit nie? Maar vir geen oomblik is dit maklik om dit vir die Here te gee, om te doen wat jy so graag wil doen. Wraak is onlosmaaklik deel van jou en my wêreld. Die Ou Testamentiese beginsel is daar vir ons baie lekkerder en makliker om te volg, waar die wet vir ons gesê het, man, dis 'n oog vir 'n oog, dis 'n tand vir 'n tand, 'n mammel vir 'n mammel, 'n been vir 'n been, 'n broer vir 'n broer, en 'n suster vir 'n suster. As dit ons lekker gelykmatig, jy maak die skoorbord gelyk, 1 vir 1, 2 vir 2. Maar nou kom die Here en hy daag ons 'n bietjie uit. Sien, ons praat heeldag wraaktaal. Ons sê goed soos, ek sal daai ou nog terugkry, en dan gaan ek hom goed terugkry. Ek gaan seker maak dat ek die uitkoms van dit alles bepaal. Ek gaan hierdie skort settle, sê ons. Ek gaan vir hulle les leer, sommer 'n diere. Ek gaan hulle leer om nie met my te mors nie. Ons praat die heeltyd so. Maar dink vir 'n oomblik aan wraak in die diepste geestelike vlak, waar jy met jou wraak vir God staan. Dan is wraak eintlik om vir God te sê, God, ek vertrou U nie om met hierdie saak te deel nie. Hierdie persoon het my seer gemaak en my wond toegedien, wat my laat spook en spartel met die lewe, en ek kan dit nie aan U oorgee nie, want ek weet nie wat U hier gaan doen nie. Wraak is dus nie net om vir God te sê, ek vertrou U nie, maar om wraak te neem is om dan eintlik te sê, ek wil bepaal wat die uitkoms van hierdie saak is. So wraak is om vir God te sê, God, ek vertrou U nie, ek glo, ek kan U werk beter as U self doen. Dis maar ons wraak, gedagtes koester en wraak van neem. Rob Bell in sy Numa DVD luggage wat gaan oor vergifnis, sê op 'n geleentheid is hy en vriende saam en hulle praat oor wraak in die hoogste geestelike vlak. En terwyl hulle praat, is dit een vriend wat dan baie keer sê, maar mens dink hier so 'n mal manier om op te tree wanneer jy wraak neem en wraak pleeg. En hy noem toe 'n praktiese voorbeeld toe hy sê, hierdie vriend, hy sê, ek het 'n klompie golfballe in my kabel, en my paneelkussie van my motor, 'n klompie golfballe. En my kar is 'n issue met 'n sondak, sê hy. So wanneer iemand in die verkeer lelik bestuur en voor my insny of my afsny, dan sorg ek, nadat ek in tale gepraat het en nadat ek al die tekens gegooi het wat ek nie wou gooi nie, dat ek voor hierdie ou kom, en dan is ek in my ammunisie in hierdie paneelkussie in, kry 'n paar golfballe, 1, 2, 3 of 4 of 5, afhang af hoe kwaad ek is, en dan gooi ek dit sommer hier agter deur die sondak en hoop dat ek die ou wat agter my ry, wat ek graag wil uithaal, dat ek hom uithaal en 'n paar duike in sy kar gooi. Kyk nou mal manier. Tog doen baie van ons dit dalk nie met golfballe nie, maar doen ons dit met ons gedagtes, doen ons dit met soveel ander dinge. En verskillende dinge wat ons baie keer doen, omdat ons die skuld wil settle. Totaal en al mal, buite beheer dinge, omdat ons buite onsself raak in die aangesig van wraak, want ons moet gelyk kom op hierdie een. En vandag in die kerk is dit maklik om mekaar saam te stem en te sê, wraak, bevredig nie, doen dit. Wie het ook ooit die skoorbord probeer gelyk maak dit wraak te pleeg? Ek gaan jou nie in 'n blik druk om jou hand op te steek nie, want jy moet ons almal het al probeer. Wie het al ooit beter gevoel deur wraak te pleeg? Wraak werk nie.
Dit vergiftig jou en vat jou na 'n plek van bitterheid toe, maak jou stilweg dood en ontneem jou van 'n wonderlike lewe wat gesond kan wees voor die Here. Ek dink, dit is waarom vryheid een van die sentrale boodskappe is wat Jesus nie net vir ons kom leer het nie, maar juis vir almal deur die eeue kom leer het. Want in die hart en die kern van Jesus se boodskap is die eenvoudige groot boodskap en aanspraak is dat God ons so lief het dat hy ons van ons sondes verlos het. God het jou so lief dat hy jou van jou sondes verlos het deur jou te vergewe. God hou niks van ons verlede ooit weer teen ons nie. As hy dit wegvat, dan vat hy dit weg. Soos daai papiertjie nou daar buite gaan wegraak vir altyd. Dis wat God met jou en my sonde doen as ons dit vir hom gegee het. Dit raak weg. God sal nie weer die ou koeie uit die sloot gaan grawe soos wat ons dit gereeld in ons eie lewens doen nie. Die gemors is, daar's nie een van ons wat vandag skoon hande het. Ons almal is skuldig voor die Here. En ons almal het nodig dat die Here ons vergewe. Ons almal het iets verkeerd gedoen teenoor iemand anders in ons lewe, so ons het ook hierdie vergifnis nodig. Maar met Jesus is daar nie hierdie veroordeling, geen sondelys wat hy nagaan om te sê, maar dit is wat Jimmy alles gedoen het. As God het vergewe het, is dit weg. Vir altyd. Geen oordeel nie. Dis asof die kruis God se manier is om vandag vir jou en vir my net weer te sê, ek hou nie jou verlede teen jou nie. En wanneer jy daardie ou briefietjie wat jy gaan skryf vir Here later vandag, daar in daardie water gooi, daar aan die voet van 'n kruis vir herinneringsvuur. Onthou by jouself, God hou nie my verlede teen my nie. Die kruispad is die pad wat Here Jesus vir jou en my geloop het. Nou, hy moes ook kies, vergiftig of vergifnis. En genadig het die pad van vergifnis gevat na 'n plek waar beterskap was, toe met 'n kruis op sy skouers na Golgotha stap. Sodat ons vandag saam met hom kan reg kies om te vergewe, soos wat hy ons vergewe het. Onvoorwaardelik, sonder tees en vlees, sonder terme en voorwaardes. Ek sal jou vergewe as jy dat. Die Here het jou en my vergewe ongeag wat ons gedoen het. En hier staan ons by die kruispad met die Here se opdrag, ek het jou vergewe, die prys vir jou betaal. Wat gaan jy daarmee doen? Gaan jy vergewe of gaan jy vergif? Jou keuse. Julle sien mense hierdie wollerige, verwronge beeld van God. Dat God soos waar is, soos skou, aan die hande gevou sit en kyk en wag, om straf uit te deel wanneer ons as mense oortree en wanneer ons dinge verkeerd doen. Selfs as dit kom by positiewe oomblikke waar ons die regte dinge doen, soos ek kies om te vergewe, ek wil graag vergifnis deel, dan is daar die vrees dat as ek so bietjie uit die lyn tree, dan gaan God op my neerkom, dan gaan hy my straf. So enige loopneus, enige ongeluk, of enige iets wat sleg met my gebeur, dan aanvaar mense, dis God wat ons straf. Dis nie die prentjie wat Jesus van God vir jou en vir my teken. Jesus teken God, wat haastig is om te vergewe. Wanneer die verlore seun deur ver in die pad afkom, is dit die pa wat met oop hande na sy kind toe hardloop, haastig om te vergewe. 'n Koning wat jammer kry en miljoene afskryf in 'n troonsaal. Dis die God wat vol liefde, vol genade, vol omgee, vol vergifnis jou en my vergewe. God volg ons dan en dring ons in ons lewe en hy sê, my manier is die beste manier om te lewe en om waarlik te lewe. As ons dan gedring is deur sy liefde, dan kry ons dit reg. Sy broers en susters, so wanneer ek iemand vergewe, gee ek vir hulle wat God vir my gegee het. Wanneer jy iemand vergewe, gee jy vir iemand wat God reeds vir jou gegee het. Het jy iemand oor sê, laat jouself oor sê, weet jy verstaan nou nie mooi nie. Dit wat daai ou my gedoen het, is so erg dat ek hom of haar nooit ooit sal vergewe nie.
Nooit. Aan hierdie kant van die hemel sal ek daardie persoon nooit, ooit vergewe nie. Ek wil nie, ek sal nie, en ek gaan nie. Dit is my voorreg om te vergewe. Dan moet ek vir jou vra, wat as God dit vir jou gesê het? Wat as God vir jou gesê het, ek gaan en ek sal en ek wil jou nie vergewe nie? Wat van die mense wat ons oor en weer gaan seermaak en weer vir ons wonde gaan toedien, ons gaan hulle vergewe en dan klap hulle ons weer links en regs, en ons kry weer van vooraf seer en ons vergewe hulle weer. Daar staan vers in Spreuke in die Bybel wat sê, soos 'n hond wat aan sy braaksel toe terugkom, soos 'n dwaas wat dieselfde dwaasheid weer begaan. Dis op party mense eenvoudig lewe daarop om afbreekend en vernietig in ander se lewens te wees. Om gif te saai en te vergiftig. So 'n verhouding wat eens mooi was, nooit ooit weer kan terugkeer na die punt toe waar dit was nie. So met party mense moet ons verseker sekere grense stel en net spasie tussen ons en hulle kry, want hulle gaan jou afbreek en stikkend breek. En dan is dit goed om te weet, ek moet grense stel en afstand kry. In 'n gesonde verhouding waar mense mekaar te nakom, vergewe hulle mekaar en gaan weer aan soos altyd. Dis nie die groot big issue, die groot saak nie. Partykeer is om te vergewe juis om te onthou wat het daardie mense aan my gedoen, en dan party mense gaan terugkeer na hulle braaksel toe, sê die vers, en party mense dink ek moet daar wees as hulle dit weer gaan doen. Ek gaan nie daar wees. Ek hoop nie jy gaan daar wees nie. Jesus se advies hieroor is baie eenvoudig. Moenie oordeel nie, want julle sal nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, julle sal nie veroordeel word nie. Spreek vry en julle sal vrygespreek word. As hy jou slaan, as sy jou slaan, of jy word misbruik, of jy word gemolesteer, het jy nodig om uit hierdie situasie te kom. Nie môre nie, vandag, nou. Want party mense vergiftig ander mense. En hulle het nodig om saam met die konsekwensies te leef wat hulle aangejaag en gedoen het. Dit mag net dalk hier wees waar God hulle ontmoet en met hulle pad begin stap. So om te vergewe is om alles te laat gaan en dit vir God te gee. Dis fisies wat die werkwoord beteken, om alles te laat gaan en dit vir God te gee. Let go, let God. So om te vergewe is om hulle vry te spreek en om hulle te laat gaan. Om te vergewe is om op te gee op hierdie begeerte om wraak te pleeg. Om te vergewe is op die uiterste om amper iemand te seën. Of iemand seën toe te bid op sy of haar lewe en te hoop dat iets goeds in daardie persoon se lewe sal gebeur. Want solank ek daardie persoon nie kan seën en solank ek daardie persoon nie die goed aan hom of haar kan toevertrou nie, dan wag ek mos maar net dat daar straf op daardie persoon neerkom en dan as ek nog wag vir straf, dat ek by wraak vasgehaak en dat ek nog nie regtig vergewe nie. En dan vergeet jy vandag alles wat ek gesê het, onthou dit. Miskien is die regte punt van vergifnis nie ander mense nie. Die regte punt van vergifnis is dalk nie ander mense nie. Ons praat van om hulle vry te spreek. Ons praat van om hulle te laat gaan wanneer ons vergewe. Maar dalk gaan vergifnis op sy beste oor jou en oor my en oor ons. Want wanneer ek iemand vry spreek, spreek ek eintlik myself vry. Wanneer ek iemand vergewe, laat ek myself gaan. Dit is as ek hulle vergewe het en laat gaan, laat ek myself gaan. Die groot vraag is of jy weet en glo jy vandag dat vergifnis meer oor die een wat vergewe gaan as oor die een wat vergewe moet word? Vergifnis gaan meer oor die een wat vergewe
as oor die een wat vergewe moet word. As ek nog steeds al die bagasies saamdra, is dit 'n bitter manier en nie 'n beter manier om te lewe nie. Kyk, ek wil dit weer sê, ek weet nie wat jy vandag met jou saamdra nie, ek weet nie hoe lank jy dit al saamdra nie, ek weet nie hoe swaar dit is nie. Maar soos wat ons deur ons lewensreis, word ons seer gemaak, kry ons weer seer, word ons wonde weer toegedien en bly ons dra aan die skulde wat ander aan ons verskuldig is. Dis of het ons dit saamdra oral waar ons gaan en dit word op 'n stadium net te swaar. En dan kan ons nie meer. Dit dreineer elke stukkie grein van lewe uit jou uit. Vir jou wil ek vandag sê, God het jou nie geskape om met so swaar vrag deur die lewe te gaan. Hy het jou geskape om vry te wees. Vry van bitterheid, vry van woede, vry van wraak, vry van te veel probeer regter speel in die wêreld waarin ons lewe. So lyk dit vir jou om alles te laat gaan vandag. Jy moet iets doen, want dis wat vergifnis is. Dit vra 'n handeling, dit vra 'n keuse elke liewe dag. As ek nodig het om jou te vergewe, moet ek vandag kies om jou te vergewe. En môre as ek jou sien, dan word ek weer kwaad en dan moet ek weer vergewe. En dit gaan dan nodig wees om meer as 490 keer jou te vergewe, maar een dag as ek jou sien, dan gaan ek weer jou vergewe. Want ek het gekies om dit te doen. En saam met die Here kan ek dit doen. Jy moet iets doen. Dalk is dit 'n vooroproep. Dalk is dit 'n e-pos wat gestuur moet word, of dalk is dit 'n van aangesig tot aangesig ontmoeting. Of dalk is dit net daardie oomblik saam met die Here waar jy besluit, Here, ek is nie meer verder bereid om hierdie swaar seer saam met my te dra vir nog een dag nie. En dit kan nie die eerste tree wees van 'n groot proses wat in jou lewe begin het. 'n 70x7 keer proses om dit vir die Here te gee en te laat gaan. Dan wonder jy volgende of mens iemand kan vergewe wat nie naby jou is nie, wat nie meer daar is nie, want die persoon gesterf het. Jy kan selfs hom of haar vergewe, al is daardie persoon nie naby nie. Maar sy het nodig om te vergewe. Sy het nodig om te begin vandag. Nou. Maar dis 'n handeling, dis 'n keuse, dis iets wat ons doen. Gaan kyk net weer baie vinnig en net dit lees. 5 dinge wat ons met vergifnis nie sê, 'n paar valse aannames. Vergifnis is nie om die verkeerde dinge mis te kyk nie en onder die mat in te vee nie. Vergifnis is nie om verskoning te maak vir die verkeerde dinge wat gedoen is nie. Vergifnis is nie om die verkeerde te verklein nie. Vergifnis is nie om die skuld op jou te neem vir die dinge wat verkeerd gedoen is nie. En vergifnis moet aanvaar word. So mag jy vergewe soos wat jy vergewe is. Mag jy vir ander gee wat vir jou gegee is. Mag jy iemand vryspreek en mag jy net in dieselfde asem ontdek en agterkom dat dit eintlik jy is wat vrykom en vry geword het. Mag jy dit vandag doen. Want glo my, môre mag dalk net te laat wees. Amen. Terwyl ons sit, kom ons bid saam. Here God, as ons vandag besef dat ons gered is dit alleen omdat ons weet, het ons vergewe. Ons weet ons het self vergifnis elke dag nodig. Ons gaan dit nodig ergens in die toekoms sê, om te kan sê, ek is jammer, vergewe my. En daarom, Here, wil ek baie mooi die koste oorweeg, vandag om te weier om te wil vergewe. En die prys wat ek kan betaal is vergiftige bitterheid. 'n lewe wat van my weggeneem word, in plaas daarvan dat ek heel en gesond kan lewe. Help my om ander te vergewe, soos wat U my vergewe het. Geef my die krag daarvoor. Here, mag ek die bewus daarvan wees, juis omdat ek weet, ek het U vergifnis vir my lewe aanvaar, vir my foute en my sondes. Wie is ek? Ja, Here, wie is ek om nie myself te vergewe nie?
Wie is ek, Here, om nie ander te wil vergewe nie? Help ons en staan ons by. Nie weet wie van ons moet vandag daardie keuse opnuut maak, om ontslae te raak van hierdie bagasie wat ons saam sleep. Mag ons dit doen, Here, bewuslik, wanneer ons binne oomblikke in kort op daardie briefie net neerskryf, Here, ek vergewe vandag, vir so en so, vir so en so. Of Here, ek het nodig om vergewe te word. Here, ek het nodig om myself te vergewe. Mag jy ons gebede aanhoor, wanneer ons het voor U kom lê, aan die voet van die kruis. Staan ons by, Here. Ons dink vandag aan almal wat siek is, Here, almal wat die stryd stry. Ons dink aan van die Bota, Here, wat baie, baie siek is. En die bed wat hom bystaan in die dae saam met haar kinders, straal hulle nie op en vra dat U met hulle sal wees, en die teenwoordigheid sal beleef. Here, so dink ons aan die groot handewerk in mense se lewens waar U ook hulle optel en dra wat deur groot ongelukke gegaan het en hulle wat, Here, eintlik vandag nie hier moes gewees het, maar 'n tweede, derde kans gekry het, omdat U hulle veilig bewaar. Daarvoor gee ons al die eer vandag, dat U met ons elkeen besig is. Help ons om vry te wees, heel te wees, saam met U. Dis ons gebed in die naam van Jesus, ons Here, ons Verlosser. Amen. Ons slotsang is vonk 79. Die woorde mag bekend wees, dis wat Gerrie vir ons voorgelees het daar in die begin. Die melodie is oorbekend, so kom ons bely dit saam met mekaar voor die Here. Yeah.
seën en hulle beskerm. Here sal hulle redding verskyn en hulle genadig wees. Die Here sal hulle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Deel van die erediens die volgende doen. Was dit nou 'n keuse? Dis 'n kruispad of jy gaan drink koffie en jy swaai weg buitekant saal toe. Of jy vat jou briefie wat jy nou gaan gebruik om ook dalk net 'n gedagte vir julle te gee. Iemand wat jy wil vergewe, waar jy dalk vergewe wil word. Daar waar jy nodig het om dankie te sê, skryf dit op in 'n woord of twee. En dan, soos jy die vrymoedigheid het, van ons opstaan, daar buiten in die herinningsmuur te loop, en daar gaan jy dit in die houers aan die voet van die kruis gooi, baie simbolies. Ek wil hê dat die pelgrimstog is, jy en die Here, jy hoef nie met iemand te bespreek nie, net jy en die Here, niemand dwing jou om dit te doen nie, en dan gaan sit jy daar in die water, en so simbolies, as dit wegraak in die water, so vat die Here ook dit wat vergewe moet word, weg vir altyd. Mag ons net soos dit wegraak ook laat gaan in ons lewens. Ek gaan terwyl ons die keuse maak en terwyl ons skryf, ek vra dat ons mekaar nie sal pla nie, dat elkeen die keuse kan maak, as jy moet tussen jou en Here. Dat ons luister na die lied van Steve Hofmeyer, baie van ons het dit al gesien, Redgebed. 'n lied wat ons baie mooi moet luister, 'n klein gebed met 'n groot adres, wat iets vertel van hierdie vergifnis. So op jou eie tyd, terwyl jy dit speel, kan jy opstaan, uitgaan na buite toe, en daar voor die voet van die kruis dit van weg lê, of 'n ander keuse maak, vir jou keuse. Baie dankie vir jullie lees vandag. Mooi dag verder. Ag Here, sien ons syne. Ons is so verloor hier. Ons spore dwaal deur duine. Ons voete hou, maar ons harte brand soos vuur. Ek staan by u soldate, maar ons loop in sirkels hier. U ken ons koördinate. Kom haal my dan as u dink my tyd is hier. Ek het 'n klein gebed na 'n groot adres. Ek het Jona 2 vers 4 tot 6. Ek het 'n redgebed, is dit al wat ek moet hê. Ek het 'n instapkaart na u koningshuis, gevind aan die voet van die seun se kruis. Ek het 'n redgebed, is dit al wat ek moet hê, want dis al wat ek nog het. Ek is oorgewig aan sonde en te lig gevind vanaand. Ek bied u al my wonde, dat genade alles wat ek nog verstaan. Ek staan by u soldate, maar ons loop in sirkels hier. U ken ons koördinate. Kom haal my dan as u dink my tyd is hier.
het 'n klein gebed na 'n groot adres. Ek het Jona 2 vers 4 tot 6. Ek het 'n red gebed, is dit al wat ek moet hê? Ek het 'n instapkaart na die koningshuis, gevind aan die voet van die seun se kruis. Ek het 'n red gebed, is dit al wat ek moet hê? Want dis al wat ek moet hê.